Twee meisies is besig om oor Nico te beklei. Want Nico het met albei gevrein. Toe kies hy nou net die een en die ander een voel dan nou so alleen. Die eerste meisie was baie vies, want Nico het haar nie gekies. Hulle gryp mekaar en baklei en stry, want die tweede meisie het Nico van die eerste een afgevry. Nico met sy groot pens probeer die twee keer soos 'n ordentlike mens. Maar voor hy kon tussenin spring, word sy hemp aan flarde geskeur in die kring. Die twee dames baklei dat die stof so spat. Daar in die grote middestad. Dan probeer Nico weer te keer, maar val toe plat op die grond neer. Ou Nico dik en rond lê nou daar uitgestrek op die grond. Hy kreun en sukkel om op te staan, terwyl die twee meisies mekaar amper doodslaan. En toe kom daar 'n skare aan, wat nou om die meisies staan. Die een meisie se pruik hang skeef en die ander een se bors hang uit. Iemand help toe vir Nico om op te staan, terwyl van die nuuskieriges wil weet wat gaan eintlik aan. Nico skaam en rooi verduidelik aan die skare baie mooi. Sy verhouding met die eerste een is al lankal klaar. Maar sy vind dit swaar om dit te aanvaar. Gediggies van die Kaap, geskryf deur Julie Daniels.